Yes, hallelujah. Praise die Here, praise die Here, praise die Here. Halleluja, ek wil maar net dankie aan almal daar 'n persoonlike uitnodiging. Dankie, prys die Here, halleluja. Lof en eer aan die Lam. Amen. Prys die Here. Wie getraan geniet. Amen. Halleluja. Dit was almal. Kyk, ek moet sê hierdie konferensie oortref alle verwagtinge so ver. En nou moet ek eerlikwaar wees dat eintlik was ek heel laaste. Die benchmark sê jy moet op. En jy moet vir my die tafel voorberei. So you have to go up. Prys die Here. Halleluja. Nee, kyk, hulle het vir ons moeilikheid geboek hierdie klomp. Prys die. Ek dink ons moet ek en jy skiep, dan gaan hulle gaan van voor, hulle doen dit oor. Repeat, ja. Prys die Here. Halleluja. Dis lekker om die Here te dien. Dis lekker om die vanmôre hier te hê. Prys die Here. En ek weet ons gaan geseën wees vanmôre. Nou vir julle wat nou al by konferensies was, weet dat bidduur by 'n konferensie so 'n bietjie anders is wat by jou gemeente bidduur is. Alhoewel lately, en dit is nou iets wat broer Andre eintlik begin het. Ek het een aand by 'n bidduur so 'n gedagte gegee, sê maar dis lekker. Weet ons hy hou daarvan. So ons het nou vir die laaste paar maande, nie elke keer nie, maar eers in die tyd, Boet het 'n paar keer gebring, Daan het 'n paar keer gebring, dat ons so 'n kort gedagtetjie gee. Maar gewoonlik by 'n biduur, by 'n konferensie, is amper soos 'n diens. Daar is lekker woord wat uitgaan, ons gaan lekker saam sing, maar in steede dat ons nou vir Ierland gaan 'n woord hê vanmôre, gaan dit so bietjie korter wees, langer as 'n gewone biduur, maar korter as 'n gewone diens, sodat ons plegtig om te bid. Ons gaan bid vanmôre. Prys die Here. U het gekom om te kom bid. En okay, voor jy nou in 'n bloedsweet uitslaan, as jy wil, en jy wil hardop wegtrek en jy gaan, then you do it. Maar as jy nie die vrymoedigheid het nie, sit daar waar jy sit, kry vir jou 'n plekkie en praat dan met die Here. Gesels, maak jou hart oop vanmôre. Vra vir hom, wat ook al dit is vanmôre, maar deel dit met die Here. Dis nie asof hy dit nie weet nie. Maar dit is my en jou erkenning van ons afhanklikheid van hom. Ons geloofstap om te sê, Here, ek weet U kan dit doen, en ek weet U gaan dit doen. Ek weet nie wanneer nie, maar ek gaan dit doen. Ek gaan met U praat daaroor. So, daar is nie nodig nie, dat jy hardop hoef te bid vanmôre nie. Jy kan daar in die hoekie, so ons gaan nou nie, hierdie is nie noodwendig vanmôre, ek bid, jy bid, sy bid, hy bid nie. Ons bid. Ja. Elkeen gaan bid. Ons gaan, wanneer broer Daan die woord klaar gaan ons bid. En jy gaan daar waar jy wil gaan. En jy gaan bid daar. En as jy wil hardop bid, bid jy daar waar jy is hardop. As jy wil saggies bid, dan bid jy saggies. Maar ek wil vra dat jy vanmôre bid. En niemand, Jesus waarsku, hy sê, wees nie soos die gefeites met allerhande herhalings nie. Om gehoor te word, want daardeur het hulle loon weg. So ek wil nie moenie vanmôre probeer bid soos die een langs jou nie. Bid wat op jou hart is. Bid met die woorde wat daar is. En al gaan jy vanmôre, al hy jy net voor die Here. Prys die Here daarvoor. Yes, Traan het meer waarde as wat enige woord het. Maar ek wil vra dat jy vanmôre na die Here sal roep en ons sal soek op jou manier. Prys die Here. Okay, so want ons bid. En moenie sleg voel. As jy nou 5 minute klaar is en jy hoor, maar daar is nog 'n ou wat bid, o Here, wat nou? Dit is so heilig. Nee. Het jy Bybel saamgebring?
finance. As jy uit woorde uitgehardloop het, maak psalms oop. Begin psalms lees. Psalms is gebede. As jy voel, okay goed, maar ek het wysheid nodig. Maak Spreuke oop en lees Spreuke. Maar maak bemoeienis gebede. Daar is niks so kragtig as ek God se woord vir hom teruggee. As God kan, dat is die een ding wat God nie kan doen. Hy kan nie teen sy eie woord. Yes. So moenie, wanneer ons begin bid, jy fokus op niemand nie. Vergeet van my. En pastoor Raymond. En broer Andre. Wat ons kan verwag. Moenie, ek gaan my bes probeer om nie vandag te keer. Ek wil niemand vergeet van fokus vanmôre op die Hebreërs sê fokus op hom wat die volëinde is van jou geloof. Yes. Amen. Prys die Here. So ek hoop jy voel welkom vanmôre in die huis van die Here. Ek het dit geseën en gesalg is ons gaan ons tyd in die Here hê. Halleluja. We do things different. Ons doen dit, prys die Here. Ons doen dit anders as waarom ons gewoond is. So kom ons staan, ek gaan vir Suster Rietjie vra om vir ons hierdie diens te open met gebed. Dan gaan ons lekker saam sing. Prys die Here, sy naam groot maak. Halleluja. Halleluja. Yes, amen. Halleluja. Kosbaar in die teenwoordigheid. Vir dit wat U vir ons gisterand gedoen het. Yes, ja. Die honger en dors wat U weer Amen. En Vader, ek bid dat daardie honger en dors net sterker sal Amen. Yes, Lord. Om in die teenwoordigheid in te Yes, Lord. Here, Halleluja. dankie dat U ons sien. Halleluja. Amen. Amen. Met nader verhouding met U. Yes, Lord. Yes, halleluja. Vader, dat ons nie dit as lig sal beskerm. Maar ons sal eigenlijk besef wat die voorrecht ons het. Yes, Lord. Om so wonderlijke koning te kry. Amen. Wat die voorrecht ons het om met so wonderlijke koning te kan communiceren. Dankie. Yes, Dankie dankie Here Here. die voorrecht om te kan weet ons kan met U praat. Ja. Yes, amen. Halleluja. Jy moet ons verdien niks uit die hand uit. Dis Want ja. U Dis genade waar. Amen. En die liefde is ver wat ons ooit kan doen. Dankie Here. Halleluja. Ek bid Hemelse Vader dat ons net nog nader aan U sal beweeg. Amen. Dat Yes. ons nog meer vir U sal soek. Dat ons sal Halleluja. besef, sonder U is ons niks. Dis Amen. so Dis so, Niks Here. doen, maar met U is ons meer as oorwinnaars. Halleluja. Ek dankie Here. Meer as oorwinnaars met U. Amen. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. God is good all the time. Yes, waar. Terwyl ons voorberei, pastoor, kan ek vinnig getuig. Amen. Prys die Here. Ek moet inspring, die water word gedraai. Yes. Ek is so dankbaar vir môre. Want die Here is so getrou. Amen. Ek het Woensdag was ek huis toe gewees na werk en ek het uitgesien om Woensdag aand by die kwartier te wees. En toe word ek teruggeroep werk toe. En daar gebeur 'n ding daar by die werk. Broer en suster, ek gaan nie te veel op die detail ingaan nie. Maar daar gebeur 'n ding by die werk dat ek eintlik soos 'n brandende fakkel voorgekom het. Dit was net 'n vonk nodig gewees en ek het aan die brand gesien. My oë was vol brandstof, my hele lyf was vol brandstof. Ek het nie geweet waar om te kyk nie, ek het nie geweet wat om te doen nie. Maar ons het so getroue God, dat jy met sy naam kan aanbid. Amen. En hy maak 'n pad, my broer en suster, waar daar geen pad is nie. Ek staan vanmôre hier en ek kan sien. Dit kon soveel anders te gewees het.
Ek kon regtig waar vir daardie oomblik die paniek my beet gevang en ek het net sy naam geroep Amen. en ek het gehardloop Mm. en ek het my gesig gaan afspoel en my gesig gewas met seep en afgespoel en dit het so geweldig gebrand, my bors het gebrand, ek het gevoel of alles in my binneste inslaan en van binne af dit aan die brand is. En die Here het geïnterveneer. Die Here het ingetree. In 'n oomblik se tyd, ek het daar in mekaar by die wasbak neergestort, ek het daar gelê, en ek het gevoel asof alles gaan begin oopgaan. Maar die Here is getrou, en het my deurgedra. En ek wil hom vanmôre al die eer, al die lof, al die aanbidding gee, omdat hy 'n werklikheid is vir my vanmôre. 'n werklikheid is wat ek vanmôre nie kan weggee. 'n werklikheid wat ek vanmôre kan sê, Here, U is my alles, U is my hele lewe. Wat kan ek doen sonder U? U tree voor die ander gee. Prys die Here. Amen. Halleluja. Ons gee die Here nog op. Ek weet nie of die omvang van dit verstaan nie. Jare terug werk ek vir Londen en ons het 'n safety kursus en hulle wys ons 'n video van 'n man in Amerika. Hy het vir een van die groot brandstofmaatskappye gewerk. En hy sou op verlof gegaan het en hy het 'n ekstra dubbelskof gewerk sodat hulle vroeg kon gaan. En aan die einde van sy skof word hy uitgeroep na 'n klep wat nie werk nie. En toe hy daar kom of wat nie wou oopmaak nie, en toe hy die ding vat, toe lek daai klep en daai klep spuit vir hom so by die brandstof. Presies so. Toe jy dit noem, toe sien ek die storie van die man wat hy praat. Sy hele liggaam, sy oë het gebrand en hy het net begin hardloop en hy nou om uit jare se ondervinding het hy geweet waar die stort is en hy hardloop op pad na die stort. Maar op pad stort toe moes hy verby die bakkie hardloop en die bakkie was ook besig om te idle want hy het gedink het vinnig en hy man staan daar nie daar. Mense, julle moet sien hoe lyk daai ding. Sy hele liggaam 100% 30 grade se branding. Die hel waardeur daai ou moes gaan. Hy het beskryf in detail om gesond te word. Dit was die helfte van sy probleem, was die liggaamlike. Die geestelike letsels, die verwyte. Hy het so lelik gevoel dat hy nadat sy vrou en sy kinders van hom al weggedryf het, dat hy eintlik geskei is en alleen was. Het het hom jare gevat om te genees van daai een oomblik. Ek weet nie of julle besef die werklikheid van God se hand. Dit kon soveel anders doen. Vanmôre kom pastoor Reinhard nie hier gestaan het. Vanmôre kon hy in 'n intensiewe eenheid geleer sy gelukkig. As verstaan nie altyd wat die Here doen. Partykeer klink dit so, maar tot die diepte. So ek wil vir die Here sê dankie. Vader, dankie dat U hand oor ons kinders is, Here. Ja, ons verstaan nie altyd hoe kom goed gebeur, Here. Maar U is vir ons goed en ons wil aan U lof en eer en dank bring in Jesus naam. Halleluja.
krag wat elke vyand mag en elke houvas kan verbreek, wat die mens kan losmaak van alles, van elke keer. I am coming. Ek en broer Dani staan hier buite. Jy sien wat ons sing oor die bloed van Jesus. Ja. Ons sing oor die bloed van die lam wat lewe gee. Amen. Hy het alles gegee. Yes. Ja, amen. En ek en jy kan dit net vat. Ja. Maar nou is daar kerke vandag in hierdie tyd waar ons is in die Pasga wat besig is om feeste te reël, om entertainment vir mense te gee en endorsement, wat is endorsement in Afrikaans mense? Nee, daar's 'n beter woord. Daai is anglisisme, ek so boerewoord. Maar dit goedkeur. Ja. Maar dit goedkeur. Hulle endorseer dit. Hulle sit hulle stempel daar, want as die kerk wil aanbied, so dit moet goed wees, dit moet reg wees. Intussen is hulle besig om mense hel toe te lei. Want op die kerk se grond is hulle besig met biertuine.
staan. Ons is veronderstel om die kruisiging en die opstanding van die Here te vier. En ons mense besig om ander mense te vier. Hulle is besig om Paskes te vier. Hulle is besig om Paskes te aanbid. Yes. Maar ek word nou so kwaad. Ja. Want ons 'n prys vir my betaal. Ja, amen. Deur die bloed van die lam. Yes. Sy bloed het my uit die dood uitgehaal. En ons kerk is besig om my te terug na die dood toe te vat. Sies vir jou. Sies vir jou. Ja, dit is saam. En jy noem jou 'n diensknegt van die Here. Amen. Ons is veronderstel om op ons knieë te wees en die lewende God te aanbid. En dan buig ons voor Bacchus. Ja. Daar. Ons buig voor Mammon. Want dit is 'n geldmaak storie. Die bloed van die lam het my vrygemaak. Yes. Dankie, Ek Here. kan nie meer deel hê nie. En hulle moet nou maar vir my kwaad wees vanmôre. En hulle kan maar dinge van my sê vanmôre. Maar ek weet, as die Seun jou vrygemaak het, is jy waarlik vry. Jesus, as ek reg is, sê vir die vrou by die put, die tyd het gekom dat die Vader mense soek wat hom in gees en in waarheid aanbid. Ek en jy moet besluit hoe ernstig dit is oor hierdie saak. Dit het te doen met ewigheid. Ja. Dit is Jakobus wat sê, ons almal moet nie die Here meesters wees nie. Want hulle sal anders te veroordeel word. Ek wil net vir hierdie manne sê, dat hulle self herders noem en hulle skape mislei. Ja, en dan die put van die vuur toe vat. Ja, die sal geoordeel word vir dit wat jy doen. En mag die Here my dan behoed en bewaar vanmôre, dat ek altyd in sy waarheid staan. Van Paulus sê ook, pas op, terwyl jy vir iemand anders te praat, dat jy nie ook in dieselfde gat trap nie. Here, mag U my behoed in die bloed, dat ek nooit in my gat trap nie, dat ek nooit van myself iets sal dink wat ek nie is nie, want dit soos het gevind het vanmôre, dis die genade alleen, Here. Ek kan niks doen vanmôre nie, dis die genade, maar die woord so, julle sal aan julle vrug geken word. Amen. Want 'n goeie boom dra nie slegte vrugte nie, en 'n slegte boom dra nie goeie vrugte nie. En dan sê hy, as ons die goeie vrugte dra nie, sal jy uitgekap word en in die vuur gegooi word. Dis waar. Die Here mag dit vrug dra. Ja. Evil. Hy sê in Tessalonisense, en die wil van God is julle heilig gemaak. Romeine 12:2 sê, word nie aan hierdie wêreld gevormig nie word, maar word vernuwe en verander deur julle gemoed, sodat julle die volmaakte en welgevallige wil van God ken. Die wil van God is julle heilig gemaak. Amen. En moet ek en jy moet vrug dra. Die Here seën ons en bewaar ons. Jesus. Amen.
Halleluja. Het is alles in u te ver. Ja, dit is niet voor niets. Ons godsdienst is
Jesus Christus lewe. Hy lewe tot in ewigheid. Hy is die Alfa en die Omega vanmôre. Hy is die begin en die einde. Hy is die ewigheid. Dis waar. Ja. Vader, ek dank U vir ons. En ek vra dat die broer Dani sal seën vir ons. Here, dat U sy lippe sal salf vir ons. En Here, dat U ons ore sal besluit dat ons kan hoor wat die Gees van die Here sê. En word U ook dan. Amen. Jesus. Amen. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Nou die Here vereer en loof, want ons God is groot. Amen. Baie groot. Amen. Ons kyk na wat pastoor Raymond gebeur het. Vader, ons dankie. Jesus, hy vrydag is. Ons dankie dat hy beskerm is vir sy familie, vir sy vrou en sy kinders, in die jare wat voor lê. Halleluja. Die preek wat ek vanmôre voorberei het, aan jy so dit, verlore jare. Verlore jare wat die springkane opgevee. Maak nie sens nie, reg? Verlore jare wat die springkane opgevee. Job 2 vers 25 en 26. Die wat Bybel sê kan maar lees. Job 2 25 en 26. Ek het die preek voorberei het ek nie geweet my lewe gaan drastisch verander. Ek was besig om aan dit te werk. En 'n dag, 2 dae voordat ek hier staan, verander my lewe. Ek het nie geweet die Here praat maar reeds met my in hierdie preek. Net soos hy met ieder in die afdeling van ons praat. Want ons almal sit met verlore jare. Kinders, werk, finansies, almal sit al daarmee. Ons kyk wat sê, die Here pas hierdie preek in so presies by hierdie naweek, waar Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Amen. Ons aan die kruis gesterf het. Vir my sondes, om my bevredig en veiliging te bring. Om vir my vrede te bring en te weet, die Here werk vir my. Die woord pas so mooi in by hierdie naweek van die kruisiging. Pas so mooi in, en ek sal besig om mee te werk. Dit het nie so uitgewerk in my kop nie, totdat ek dit begin werk en daarmee leer. Ons kyk na die lewe van die seisoene. Ons seisoene gaan deur, ons lewe gaan deur seisoene. Daar's baie seisoene. Seisoene wat verslink word, wat verlore voel. Seisoene waar die lewe net weg is. Jou goed wat met ons gebeur. Ons finansies. Ons kyk na ons werk. Die werk word vandag, môre is jou pensioen. Dit voel of jy alles verloor het. Die looping by die werk vandag, vanmiddag het jy nie meer werk nie. Mense sê, as gevolg van finansies, as gevolg van restructuring, waar hulle weer die plek verander, sê dit vir ons, julle het nie meer werk. Julle is weg, dis 'n nuwe seisoen. Waar ons seisoene loop, soos die springkane, Job 2 sê, ek sal julle vergoed vir die jare wat die trekspringkane gee. Kom goed. Meneer Louis, almal wat oud is vandag, almal lief. Die jare wat verby is, dis verby. Dis verby. Ons gaan dit nie kan terugkry nie. Dis jare wat verby is. Maar ons Jesus, ons God sê in Job 2, ek sal julle vergoed vir die jare wat die trekspringkane gee. Die voetganger, die kaalvreter, die afknijper, die verslinder. Daar's 4 verskillende springkane. 4 van hulle. Die trekspringkaan, kyk ons eerste na. Die trekspringkaan, en die 4 dinge. Die trekspringkaan begin nie so in jou tienerjare. Wanneer jy rebels teen jou pa is, wat sê die woord as gevolg van rebellie? Jy mag nie rebels wees nie. Dis 'n sonde. Jy kan nie rebels wees nie. Dan kom daai trekspringkaan. Pa, wil nie meer in jou huis wees nie. Pa, wil nie meer dit doen nie. Ma, wil nie meer dit doen nie. In Spreuke sê hulle, eer jou vader en jou moeder. Luister na hulle woorde en onderhou hulle wysing, hulle onderwysing. Onderhou dit. Jy trekspringkaan. Jy wil mos nou op jou eie wees. Min het jy geweet wat met jou gaan gebeur in daai seisoen. Wat gebeur met sekere mense?
Ek sê dit 'n man wat nou vrygelaat word. Dit was nie deel van die preek nie, dit is nou deel van die preek. Wat vrygelaat word in die tronk uit. Jong man, 41 jaar van sy lewe is opgevreet deur 'n treksprong aan. Maar my God is groot. Die God wat ek aanbid is groot. Amen. Hy kan lewens verander. Ons kyk na die voetgangersprong aan, die rustelose jare. Nou as jy in jou pa se huis het, jy begin trek, en jy trou, en jy het kinders. Nou, die kindertjies is klein, dis maklik. Kinders word groter, raak moeiliker. Hulle word nog groter, dit raak moeiliker. Tot hulle en hulle treksprong van jare ingaan. As jy nou die taal weet, hier soms in ons middeljare. Kinders is groot, hulle sê die huis uit, jy het hoeveel jare. Hoe sê die vrou is gewone? Die empty nest syndroom, né? Die empty nest syndroom. Daar sit hulle in die empty nest syndroom. Die kinders is in die huis uit, hulle weet nie wat hulle self. Maar wag, dis 'n seisoen. Dis 'n seisoen. Die kinders is weg, hulle is op hulle eie. Dan kom hulle terug na ma en pa toe. Hoekom? Want die klein kindertjies, sien hulle gereeld hier so in die kerk af. Die klein kindertjies kom. Dit is ons ouderdoms se vreugde. Se vreugde. Amen. Kom die klein kinders om ons te sien hardloop. Dis ons vreugde. Wanneer hulle kom, dan dink ons nie in die jare wat verby is. Weer eens, my God is groot. Hy vat daai jare wat jy gesit het wonder wat toe kinders word, tot die klein kinders opnieuw goede kom speel. Dan sien jy dit. Ons sien gereeld. As my vrou, dan tel, ons het Rina se kleinkind gesien, Vrydag. Dit was 'n plesier om hulle hier so in die kerk te hê. Dis lekker. Dis lekker tye. Ons Here gee ons tyd terug. Gee ons tyd terug. Dan kom die afknipperjare. Daai afknipperjare wat sê, jy is nou pensioen. Jou salaris kom van daai bedrag af na jou pensioen toe en jy begin inpas. En jy begin kyk. En jy begin doen wat jy moet doen om aan die lewe te bly. Nou bly jy in die lewe vir 'n tyd. Die lewe op 'n pensioen. Jy soek vir jou klein werkie, begin weer werk, begin aangaan. Die Here sit jou in daai seisoen. Ons sien dit as 'n verlore seisoen. 'n Verlore seisoen vir ons. Maar vir die Here is niks onmoontlik. Niks onmoontlik. Die aard van ons God. Hy herstel nie net nie. Hy herstel oorvloedig. Amen. Oorvloedig. Hy vervang nie net nie. Hy slaan weer op. Amen. Hy gee nie net terug nie. Hy gee meer as wat jy verloor het. Yes. Dis die God wat ons aanbid. Amen. Dis die God wat sy seun afgestuur het vir ons om aan die kruis te kom sterf. Om aan die kruis te kom sterf, sy lewe vir ons te gee. Dis die naweek wat ons in is. Jesus het afgevaar na die hel om ons daai te haal. Is ons dit waardig? Nie elke dag nie. Voel nie so nie. Nie vir my nie. Maar kom tye wat ek sommer net. As ek heeltemal op 'n ander planeet, dan vergeet ek van Jesus. Ek gaan weg van hom af. Ek gaan nie naam toe nie, want ek is bang. Ons word bang. Daarom kry ons weg. Daarom kry ons rebellie. Aggressie. Ons hardloop weg. Dwelms. Drank. Hardloop ons weg. Ons moet na Jesus toe hardloop. Nie weg van Jesus af. Weg van hom, nie. Na hom toe. Elke golf van hierdie springkamer kom op 'n sistematiese vlak. So gaan ons deur die lewe. Nou vra ons die vraag, kan Jesus ons lewe vir ons teruggee? Ja, Jesus kan ons lewe teruggee. Hy kan. En Jesus wil dit ons teruggee. Amen. Maar, kom nou maar. As maar, ons moet tot bekering kom. Ons word geroep tot 'n bekering.
roep, Jesus roep ons tot daai bekering wat ons nou moet gaan. In die vorige gedeeltes sê die mense altyd, met ons hele hart, hoe sê Jesus daar? Sê, het die mense in Israel geroep, om hulle harte te skeer, nie hulle klere nie, hulle harte. Want die verandering, want die verandering wat Jesus vir ons nou gee, vandag, vir ons almal wat hier sit, vir almal wat daar buite is op ons ouderdom. Hy kan nie ons jare van ons verander nie. Hy kan ons nie meer so mooi laat lyk soos aan die môre nie. Ja, kan nie meer so mooi laat lyk nie. Maar Jesus kan ons verlore jare agter ons neersit. En hy kan ons jare vorentoe vat en vir ons vrede in ons harte gee. Vrede in ons verstand. Vrede om te sien hoe ons kinders groot word, hoe ons kleinkinders groot word. Vrede. Ons is nie bekommerd oor finansies nie. Ons is nie bekommerd oor die wêreldse dinge nie. Hoe pastoor Saggie het gesê, ons is in die wêreld. Ons is nie van die wêreld nie, maar van sy woord. Ons is in die wêreld, ons is nie van sy wêreld. Waarvoor stres ons? Waarvoor stres ons? Vir watter rede? As ons 'n God het wat ons voorsien, wat vir ons beloof hy gaan ons voorsien. Waarvoor sal ons stres? Waarvoor sal ons lewe in 'n harwaring jaag? Dit was die springplanne wat in die verlede was. Daarop alkohol geheers het, aggressie geheers het, bekommernis, slapelose nagte, bekommernisse van wat gaan word vorentoe. Waar gaan ons nou heen? Ons rig nie ons oë op en sê Jesus, hier is ons. Vat my hart, vat my lewe. Ons doen dit nie. Kom tot bekering. Skeer jou hart. Huil voor die Here. Bid, lê. En jy sal gered word. Jesus beloof ons dit. In Johannes 26 vers 2 sê Jesus. In Johannes 26 vers 2 staan daar. Dan sal julle oorvloedig wees. Anders versoek. 2 vers 26. Presies julle. Maar ek is so opgewonde om te wees. Amen. Ek sal nie te goed wees. Pastor Dali, as jy dit nie doen, dan volg jy my nie, want ek wil dit gedoen. Maar nie so, ek is goed voor dit, want sê elke Picasso het 'n goedjie op. 2 vers 26 sê, dan sal julle oorvloedig wees in die naam van julle Here, julle God, prys wat wonderbaar met julle gehandel het. My volk sal in ewigheid, nou ek verander hy my volk, ons in hierdie kerk, ons wat hier sit, ons wat die Here sal vir ewig nie beskaam staan. Hierdie herstel moet 'n waarborg. Dis 'n herstel met 'n waarborg. Waar anders kan jy herstel met 'n waarborg kry? So groot waarborg dat jou verlore jare herstel as jy jou huidige jare vir die Here gee. Die Here vra nie meer oud te sê nie. Gee jou huidige jare vir die Here. Los dit in sy hande. Wanneer dit in sy hande is, kan dit net goed gaan. Daar kan niks verkeerd wees vir dit nie. Die Here sal voorsien vir ons almal. Amen. Hy sê dit in sy woord. Ons glo dit en ons vertrou dit. Want God vermenigvuldig nie. Hy gee krag, geestelike innerlike krag. Amen. Dit het ons almal ervaar. Dan is daar waar die dag van nie is, ja en nou is, die is uit. Jy wil nie meer lewe nie, die is klaar, die is opgebruik. Dan lê jy voor die Here, bring jou gesig so naby aan die mat soos jy kan. Jy kan nie laer as dit gaan, lê jy voor die Here. En jy huil, jy skeer jou hart. En jy vra, Here, wat nou? Waartoe gaan ons nou? Dan sê die Here, my seun, ek sal voorsien. Ek vermenigvuldig. Ek vermeerder nie net. Ek gee meer as wat jy vra. Ek gee meer as wat jy verwag. Kom jy net na my toe. Amen. Kom staan voor my troon. Wanneer jy voor my troon staan, kan niks
Dit kan hakom. Die Satan kan jou nie aanraak nie. Ek het reeds oorwin. Die Satan is 'n oorwinne vyand. Hy is oorwin hierdie naweek. Wat ons hier staan. Amen. Amen. Hy is oorwin. Dis hoekom ons hier is in hierdie konferensie. Hy is oorwin. En ons glo dat ons niks sal ons tegenkom nie. Ek gaan julle iets vertel van die werke wat die Satan probeer het om te stop. Hierdie naweek gedoen. Laas naweek was ek nie by die kerk nie, was nie hier gewees nie. Ek was siek. Vir een of ander rede het my bloeddruk geval. Heeltemal geval, weg. Ek sukkel vir 5 dae net om my bloeddruk op te kry. My vrou gee vir my alles wat sy kan dink om my bloeddruk op te kry. Ek kom net nie reg nie. Bloeddruk kom reg, dit kom redelik reg. Ek is woensdag maar by die bidtier, vanaf kom dit reg, ek bid. Ernstig, ek vra die Here om dit kom reg. Wat gebeur gisterand ons by die huis kom? Want die duiwel wil ons hierdie werk stop. Hy wil ons stop met ons hier. Hy wil ons breek. Hy weet, 'n boodskap gaan uit vermoor aan iemand. Hy weet, iemand gaan iets hoor deur hierdie hele gesprek. Iemand gaan iets hoor deur die gebed wat ek net nou gaan bid. Hy wil dit stop. Gisterand kom ek en sy Lena by die huis en sy sit die geyser aan. Dis simpel, sy sit die geyser aan. Krag terug. Sit die krag aan. Krag terug. Krag terug. Ek sê nee, dis reg. Van die elektriese geyser uit, sit die gas geyser aan. Gaan aan tot ons nie besig is. Die Satan kan my nie stop nie. Amen. 6 uur vanmôre staan ek op en ek strip die geysers gou vir alles uit. En ek kry niks verkeerd nie. Ek kry niks verkeerd nie. Soos wat ek dit uitgehaal het, soos wat ek dit terug en daar werk. Daar werk ek. Ek was nie by die winkel nie. Ek was niks. Ek het dit uitgehaal, ek het dit teruggesit en dit werk. Satan, jy is 'n oorwinnaar vir jou. Ek sê dit vandag. Jy is 'n oorwinnaar. Jy sal nie vir mekaar stuur om ons lewens te leef. My lewe hoort aan Jesus Christus. Ons lewens hoort aan Jesus Christus. Amen. En dis waar ons moet staan. Ons staan op die woord van Jesus. Yes. En ons glo Jesus is Heer. Maak nie saak wat gebeur. Maak nie saak hoe dit gebeur. Amen. Maak nie saak hoe jou lewe verander nie. Maak nie saak in watter omstandighede jy dag is. Jesus kan jou lewe verander. Amen. Jesus kan jou lewe verbeter. Jesus Amen. kan en sal jou jare vat waar jy vandag staan. Waar jy vandag is. En Jesus sal jou lewe vorentoe beter maak. Dit wat agter is, kan ons nie verander. Dit wat ons agter gedoen het, kan ons nie verander. Jesus, vergewe. Hy sê, kom en bely. Bekeer jou en bely. Erken dat jy 'n sondaar is. En ek sal jou vergewe. Jesus sê dit in sy woord. Ons goddelike beskerming. Dit kom met 'n versekering dat God herstel. Ons mag nie, want God ons verseker. Hy is vir ons nie. Ons geloof is herstel. Ons glo. Jesus het aan die kruis gesterf. Is in 'n graf neergelê. Op die 3de dag opgestaan. Ja. Opgevaar na die hemel. Wat sit aan die regterkant van God die Vader. Amen. Van waar hy sal kom. Te kom oordeel. Die wat lewe en dood. Ja, dis waar. Ons glo dit. Ons glo dit met ons hele hart. Ons sê dit. Lewe ons dit. Dit is maklik om dit te sê. Lewe ons dit. Dra ons die vrug. Dra ons die vrug van dit wat ons sê. Dit is die belangrikste in ons lewe. Ons moet die vrug dra van dit wat ons sê. Ja, die duiwel kom nog steeds met jou verlede. Hy kom herinner jou nog steeds. Hy herinner jou elke dag. Onthou jy toe jy dit gedoen het? Onthou jy toe jy dit gedoen het? Onthou jy toe jy dit gesê? Dis hoekom dit nou met jou gebeur. Jesus sê dit nooit nie. Jesus sê, dit wat agter jou is, moenie dink aan môre nie. Ag, gister nie.
Moenie dink aan môre nie. Lewe vandag. Dra die vrug vandag. Dra jou vrug vandag. Wys die wêreld van Jesus gered. En jy sal gered. Jesus sê dit in sy woord. Jesus sê in sy woord, jy sal gered. Daarom die gebed wat ek gaan bid, as jy myself verskoon, ek gaan dit lees. Dit is my een gesin, stuk vir stuk. As ons dit net nou bid, gaan ek dit lees. Sodat ek niks misdaan nie, want dit is belangrik. En die tyd wat ons vandag is. So, elke persoon wat vandag hier sit, ek is jammer, baie van die gemeentelede is nie hier vandag. En ek is jammer, ek kan nie die boodskap vat na hierdie kerk toe net die roep. En ek sal dit sê, net na die kerk toe die roep. Daar waar sangers gehuur word, biertuin is, en ek kan op YouTube opgaan. Ek gee regtig nie. Want vir my is dit verkeerd. Dit is heeltemal verkeerd. Jesus sê, hoekom maak julle my huis 'n rowersspelonk? Ja, daar. Hoekom maak julle my huis 'n rowersspelonk? Daar was 'n strande sweetdorp, dis in van daai sweet. Dit was maar regtig so, weet jy, so laas sweet, dit is ook daar, pad van hoor, okay. So nog op gewerk het. Dink ek sou help om daar gelees het nie, maar ja. Ek sê seker nie dit. Maar ja, mense, weet julle, ons moet daai mense nie verwyder uit ons lewe. Ons moet daai mense die vrug gaan wys van Jesus Christus. Yes. Ons moet hulle die woord van. En van hulle sê mense, wat julle besig is julle nie verkeerd. Mense, wat hierso aan die gang is nie die regte. Ja. Ons moet hulle nie verwerp. Is dieselfde soos die dwelmslawe. Ons moet nie daai mense neerkyk. Ons moet nie daar neerkyk. Dis nie hulle skuld as hulle daar staan. Ons weet wie se skuld dit is. Weet julle, baie keer dink ek, dis die skuld van die Satan, dit is maklik om dit te sê, maar as jy deur 'n huis gaan kyk, dan sien jy die Satan het die ouers so gemaak, die ouers het die kinders so gemaak, die ouers het die kinders en die kleinkinders so gemaak. Kyk na die bloedlynvloek wat deurloop. Kyk na die bloedlynvloek wat deurloop. Waar is bloedlynvloeke wat deurloop in 'n hele gesin? In 'n hele familie. My oupa het dit gedoen, my pa het dit gedoen en ek het dit gedoen. My oupa was 'n meselaar, my pa was 'n meselaar, ek is 'n meselaar. Wat sê Spreuke? Ouers, onderwys julle kinders die regte weg. Onderwys julle kinders, leer hulle die regte weg. Dis waar die van vandaan. Mense, weet julle, my hart is seer. As ek in ons dorp ry en ek sien die karwagte met die jonkies hulle. My hart word seer as ek sien mense op die pad staan. Ek kan niks daaraan doen nie. Ek kan niks daaraan doen nie. Anders as om te sê, Here, laat U krag afkom. U is bemagtig om hulle lewens te verander. U roep hulle, U bring hulle na U toe. As hulle in U kerk is, as hulle in U woord is, en hulle dra U vrug, kan en sal hulle lewe verander. Meer as wat hulle verwag. Wat sê so? Meer as wat hulle verwag. Ons almal sit vanmôre hierso, een of ander situasie in ons lewe, waarvan jy weet 'n probleem kan wees. Gee dit vir die Here. Lê dit aan die voete van Jesus. Gaan lê dit aan sy kruis. Vooral nou, gaan lê dit aan die kruis. As dit aan die kruis gelê word, aan die voete van die kruis, en jy glo, vertrou, dan sal dit gebeur. Beter en meer as wat jy kon verwag. Met elke situasie kan ons dit so doen. Ek het 'n gebed voorberei wat ek graag wil lees. Ek was rede om dit lees, want dit gaan mooi kronologies wees.
So as julle myself verskoon, dan gaan dit so doen. As hulle oorgaan na die gebed toe. Ek weet die gebed is redelik lank, maar wees geduldig saam met my. Dat kan ek so keer laat. Ek sal oorgaan na my gebed toe. Hemelse Vader, ek kom vandag voor U met 'n hart wat 'n verwoesting van sprinkane geken het. Ek erken dat die jare in my lewe was wat ek ook gevoel het dat die sprinkane dit gevoel het. Nou ek sê ek, kan nie sê ons. Toch het ons nie teruggekeer nie. Ek betreur dit baie nie. Here, ek het seisoene beleef waar dit gelyk het asof alles wat ek gevoel het sistematies vernietig is. Waaroor uitgaan in 'n terugslag verander het. Waar hoop in teleurstelling verander het. Dink daaroor. God praat hierso. Jy sal weet dat ek die Here jou God is. En dat ek die Here jou God is. En daar geen ander God is nie. Amen. Vader, ek bely dat sommer op in hierdie jare die gevolg was van my eie rebellie, my eie swak keuses, my eie hardkoppige aandring en dinge wat op 'n manier gedoen is in plaas van U manier, of my manier gedoen is in plaas van U manier. Ek erken dat ek van die pad afgeloop het. Ek wil bo U wil gekies het. My planne nagestreef het in plaas van U planne vertrou. Ek neem volle verantwoordelikheid vir die seisoen toe ek toegelaat het dat die sonde my tyd, my energie, my geleenthede en my seefuring verkeer. As ek sê mense my, dan vat jy dit vir jouself. Here, ek erken dat sommige van hierdie jare gesteel is deur omstandighede buite my lewe. 'n Siekte wat ongenooid inkom. Verraad wat my verblind het. Verliese wat my verwoes het. Ekonomiese ontberings wat my oorweldig en verwar het. Gesinskrisisse wat die jare van my aandag en my energie verteer het. Of dit nou deur my keuse of lewensomstandighede is, jare is geëet en ek het die bonatuurlike herstel nodig. Vandag staan ek op die belofte van Joel 2:25-26 en ek glo dat U die God is wat my vergeld vir die jare wat ek gedoen het. Ek glo dat U spesialiseer in omskakeling. Hoor mooi, ek glo dat U spesialiseer in omskakeling van verwoesting en herstel. Verliese en vermenigvuldiging. Vermorste jare en vrugbare seisoene wat my oorspronklike verwagting oortref. Here, ek bely vir elke jaar wat ek van U al weggehaal het in plaas daarvan na U toe te hardloop. Ek bely vir die seisoene wat ek die tydelike plesiere van sonde oor die ewige vreugde van U verteenwoordig gekies het. Ek bely vir die tye wat toegelaat het, dat trots my daarvan weerhou het om U hulp te soek. Toe ek probeer het om my eie probleme op te los, het dit net erger gemaak het. Ek draai weg van elke pad wat my van U beste lewe afgelei. Vader, ek vra U spesifiek om die jare te herstel dat verkeer is deur verslawing, deur vernietigende gewoontes, deur toksiese verhoudings, deur ongewenste en bitterheid. Herstel die jare wat verkeer is deur depressie en angs, deur vrees en bekommernis, deur verwarring en doelloosheid. Herstel die jare wat verkeer is deur finansiële stryd, deur loopbaanterugslae, deur gemiste geleenthede, deur drome wat gesterf het. Ek vra U om my vreugde te herstel. Wat gesteel is deur die herhaaldelike teleurstellings. Herstel my hoop en wat verkeer is deur die vertraging en ontkennings.
Herstel my vrede, wat verkeer is deur konstante stres en druk. Herstel my vertroue, wat verkeer is deur kritiek en verwerping. Herstel my sin van doel en verkeer, wat verkeer is deur seisoene van verwarring en onsekerheid. Here, ek bid, nie net vir herstel nie, maar vir boernatuurlike vermenigvuldiging. Maar maak my toekoms so oorvloedig, dat dit vergoed vir al my verliese en verlede. Maak my terugkeer so kragtig, dat dit my terugslag sal oorskadu. Maak my oes so oorvloedig, dat dit meer is as wat oorspronklik geplan is. Doen meer in die jare wat voor lê, as in die jare wat agter. Vir diegene wat luister en die jare verloor het aan gebroke huwelike, bid ek dat U nie net die vermoë om lief te hê herstel nie, maar dat die vermoë om 'n gesonde, God eervolle verhouding te bou. Vermenigvuldig vir diegene wat die jare verloor het aan eervolle verhoudings te bou. Vermenigvuldig vir diegene wat jare verloor het aan finansiële probleme. Ek bid dat U nie net ons hulpbronne herstel nie, maar ook hulle wysheid in die bestuur en vermenigvuldig wat U voorsien. Vermenigvuldig vir diegene wat die jare verloor het aan siek. Bid ek dat U nie net hulle gesondheid herstel nie, maar ook die waardering vir die jeug en hulle deernis verander wat lei. Vermenigvuldig vir diegene wat jare verloor het aan gesinsdisfunksies. Bid ek dat U nie net hulle gesinsverhoudings sal herstel, maar ook hulle vermoë om gesonde gesinne vir die toekomstige geslag te bou. Sal vermenigvuldig vir diegene wat jare aan loopbaankeuse verloor het. Bid ek dat U nie net professionele geleenthede herstel, maar ook hulle vaardighede, hulle guns en hulle impak op maniere vermenigvuldig wat hulle nooit moontlik gehoor het. Diegene wat jare aan geestelike droogheid verloor het, bid ek dat U nie net hulle verhouding met U herstel nie, maar ook U hulle passie of begrip of doeltreffendheid in die diens van U koninkryk vermeerder. Ek bid vir bonatuurlike guns wat Here oopmaak wat jare geskenk was. Ek bid vir goddelike verbintenis wat lei tot geleenthede wat ons nooit vir onsself geskep het. Ek bid vir wonderbaarlike voorsiening wat aan die behoeftes voldoen wat ons nooit deur ons eie pogings kon vervul nie. Ek bid vir genesing wat herstel wat dokters gesê het nooit herstel kan word nie. Vader, ek bid dat U in die proses van herstel ons jare, ons harte sal herstel. Ons maak ons meer soos Jesus. Verander ons karakter. Verdiep ons geloof. Versterk ons liefde. Vermenigvuldig ons deernis en laat ons uit die seisoen van herstel tevoorskyn kom. Nie net met meer as wat ons verloor het nie, maar as beter mense as wat ons was. Dankie dat U 'n God is wat verlos. Herstel en vermeerder. Dankie dat U potensiaal ons pyn, ons doel en ons probleme bediening en bediening in ons gemors sien. Dankie dat U 'n belofte dat ons die jare groter sal wees as ons vroeër jare. Dat ons oes ons verliese kan oorskry, maar dat ons getuienis ook die beproewings sal triomfeer. Dankie Here Jesus, in U magtige naam, amen. Amen. Dis 'n gebed vir elkeen van ons hier, wat bid dat ons herstel sal wees. Jesus gee vir ons die belofte. Jesus gee vir ons die waarborg dat ons wel herstel sal wees. As ons na Jesus toe terugkeer, as ons mense na Jesus toe terugbring,
as ons vrug in hierdie dorp dra, kan ons beter lewe. Maar baie gebede wat uitgaan, as baie roepe wat uitgaan. Uit 'n persoonlike ondervinding weet ek, dat ons is bekommerd oor die potholes en die pad. Ons is bekommerd oor die kragverbruik, oor die water. God herstel dit in 'n jamtrap vir ons. Ons raak nie bekommerd oor hoeveel mense die sypaadjies lê nie. Ek kom terug na dit. Hoeveel mense lê die sypaadjies? Hoeveel mense dan slaap onder? Hoeveel mense het nie 'n dak oor hulle kop nie, want hulle is op pad? Hoeveel mense slaap koud hierdie? Ons kyk nie na daai ding nie. God wil hê ons moet belangrijk. Ons moet uitgaan met 'n liefde vir die mense, met 'n liefde vir mense. Nie net 'n liefde vir die mense wat saam met ons gaan bid. Ons moet mense trek wat nodig het om Jesus se naam te glo. Ons moet na mense toe gaan wat nodig het om te hoor God kan verlos. Hulle het nie nodig om in hulle eenvoud te bring. Hulle het nie nodig om te weet waar hulle nou is. God kan dit stop onmiddellik. Dis 'n God wat bonatuurlik herstel. God spreek net en herstel. Ons moet uitgaan en mense laat weet, daar is 'n Jesus wat vir jou lief is, wat jou wil herstel. Nie met die gedagte van Jesus is nou, ek is nou 'n Christen en Jesus is nou in die universiteit en ek gaan môre 'n miljonair wees. Want dit is die groot gedagte wat baie mense het. Dit is die groot gedagte waaroor ek praat. Daarom sit ons vandag kerke in ons dorp, kerke in ons land. Die een wil 'n groter bazaar hê as die ander. Hulle wil nie die mense leer nie. Hulle wil net hulle bazaar hê en kyk hoe goed is hulle bankrekening. Dis waaroor dit gaan. Nie Jesus se woord. Ons is geseënd in hierdie kerk, hier waar ons sit vandag. Ek is geseënd om deel te wees van die kerk. Ek is geseënd om deel te wees van hierdie gemeente wat Jesus soek. Ongeag. Hoe het 'n prediker eendag gesê? Hy sê ek gaan sit en bid vir Jesus saam met 3 mense in 'n gemeente. Of voordat ek gaan staan en dans voor 'n God. Met 5000. Maar die Jesus en die God wat ons aanbid, en die Jesus wat hulle daarvoor dans, is nie dieselfde. Is nie dieselfde. Jy hoor dit in hulle musiek. Jy hoor dit in hulle preke. Jy hoor dit 100% in hoe hulle lewe. Ons sien dit. Die mense vandag, die dag, wat Jesus ons vryg. Dis Jesus se dag. Dis Jesus se naam. Dis Jesus se wêreld. Jesus kan dit verander as daar regte mense opstaan en praat. Nie vingers wys nie, nie verwyte nie. Wys wat jy kan. Ons sê ek sê vir julle dankie vir die geleentheid. Ek hoop dat dit enigste sin gemaak wat ek gesê het. Ek hoop julle kan verstaan wat ek vir julle oor draai. En dankie dat julle geluister het. Dankie Jesus Christus. Die boodskap wat hy my gegee het. Ek getuie net vanaf, ek weet nie my lewe gaan so verander nie. Maar ek voel dit is nodig dat daar's nog ander mense wat dit ook moet doen. En dan gaan dit definitief. Dankie julle. Baie Prys die Here. Ons gaan nou lekker bid. Baie dankie broer Dani vir 'n awesome boodskap. En voor ons bid, wil ek net iets gou sê. Net iets, hierdie is kort.
Want in die woord wat hy gegee het sê, en my volk sal in ewigheid nie beskaam staan nie. En daar is predikers wat sê dat die Ou Testament is nie geldig op die kerk nie, want God het met die Jode gepraat. En in die letterlike sin van die woord is dit so. Hy het daar letterlik met sy volk gepraat. Maar hier is een skrif wat ek en jy uit die oog nooit moet verloor. God se woord is letterlik en profeties. Want in 1 Petrus 2 vers 9 sê hy, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit duisternis geroep het tot die wonderbare lig. Die oomblik toe jy tot verkeering gekom het, het jy God se volk geword. En in elke belofte wat in die Ou Testament staan, wat hy letterlik oor sy volk uitgespreek oor jou uitspreek, daarom kan jy vanmôre die woord wat sê, en my volk sal nie beskaam staan nie. Prys die Here. Romeine sê, en hierdie gaan met die boodskap vanmôre, en hierdie boodskap vanmôre gaan so mooi in gisteraansinde, en gaan so mooi in gisteroggend. Alles sal ten goeie meewerk vir hulle wat hom liefhet. Kom ons bid saam. Kom ons bid. Kom kry vir jou plekkie en bid. Prys die Here. Here, sal die Here prys U naam, groot naam, groot koning, wat U is 'n groot God, U is die Alfa en die Omega, is dit nog